Kyk hoe mooi lyk hy, julle. PRP vir perde, PRP vir horses. So vanoggend wil ek gou-gou met julle deel oor PRP vir horses. Wat is dit? Hoe werk dit? Ja, en hoe kan jy dit gebruik vir jou perd? So PRP is platelet rich plasma, waar jy die perd se eie bloed gebruik om genesing te bring. So jy trek basies die perd se bloed. Wanneer die bloed separate, sal jy sien die plasma, die platelet rich plasma separate, en dan gebruik jy daai in die perd se oog om genesing te bring vir die perd se oog. Dit is absoluut amazing. Julle gaan lees op daaroor. Gaan vra julle veeartse daaroor. Ons het dit nou gebruik om Spirit gesond te maak saam met ons hele protokol, wat ons hele paar ander goed doen. Ons doen nog steeds die mediese graad ozon. Ons het nog steeds antibiotiese druppels gedoen vir die eerste paar dae, maar vanaf ons die PRP begin doen het en die ozonbehandeling, het ons 'n ongelooflike groot verskil gesien in die verbetering van sy oog. So gaan lees op oor PRP for horses, go and read up about PRP for horses, something that you can also do yourself to help your horses recover from an eye ulcer or an eye injury. Thanks guys, and be blessed.